Dit is net belangrik dat ek weer dit hierso sê. Ons is nou besig met die droombord so ver en die mind movie en dit klink alles lekker. Jy fokus net op die positiewe en jy geniet dit en jy's in daai energie en daai hoë emosie. Maar onthou weer, dit bestaan nie net uit positive thinking nie. Ek het gesê dit gaan oor creative thinking. Jy bly nog steeds in die lewe waar jy verantwoordelikhede het, waar jy moet aksie neem. So, as jy sê maar hierdie prentjie het oor hierdie fantastiese werk wat jy graag wil hê, dit is jou passie. Dan kan jy nie net sit en dit sien en droom nie. Jy moet aansoek doen. Jy moet jouself uitskry daar buite. So dit vra verantwoordelikheid en aksie. En ek wil dit net weer hier sê voor ons verder gaan, want baie keer kan dit so maklik klink. Ek sit net en ek dink net en ek is opgewonde en ek droom. Maar jy doen van jou kant af alles wat jy kan doen in die fisiese en daarna let go jy. Dan is dit nie meer jou verantwoordelikheid nie as jy gedoen het wat jy glo jy moet doen.